Ek het geweet my sonde sal my seker een of ander tyd inhaal, maar ek het nou nie geweet ek gaan vandag nou na die Riversdal tronk toe gebring word en hier is die galgtou nie. Shucks, en nou het ek nie eers iemand om my teregstelling af te neem nie. Ja, hierdie plek het karakter. Ek kan nie glo ek het 'n jaar in Stilbaai gebly en nooit by die Riversdal tronk uitgekom nie. Hier is die ou tronkgebou met al sy tralies voor en dit is omskep in 'n restaurant met al hierdie oudhede wat jy kan koop. Die ou ketels, koekblikke, porselein koffiebekers. Ek neem aan dit is waaruit die gevangenes gedrink en geëet het. En die binnepleine, kyk hierso is die boeie. Can you believe it? Hier is die boeie waarmee hulle destyds geboei is. Ek dink jy kan dit ook seker koop. Miskien moet ek so een koop. En al die koppietjies. Hulle sê help jouself, al kom betaal jy daarvoor by die coffee shop. Hier's nou 'n coffee shop. Die vrou se pa is blykbaar dood en toe erf sy so half die tronk. Gekoop vir 'n appel en 'n ei met die dat sy dit onderhou. Die gebou, alles. En is beautiful. Daar is die ou selle. My word. Hier is die binneplein. Hier sou die gevangenes nou seker 'n uur elke dag kom sit. Hierso, kyk hierdie kamertjies. Joh. Kyk hier. Hier. Ek is maar bly ek het nie in daai jare gelewe nie. Maar dan was ek seker gehaal. Omdat ek nou weer iets gedoen het wat ek nie mag gedoen het nie. Maar kyk hier, kyk hierdie moerse binneplein. En oral hierbo is die oorspronklike tralies nog. Die son is nou skerp. Sjoe. Hierin. It's so beautiful. Hier is ons kraai. Ek het nog van hierdie krale, maar dit kan jy blykbaar ook koop. Hierdie is 'n lekker ding. Handige ding, kapstok. Daar is die tralies, niemand kan hier uit nie. Is nog gemaak van staal en yster voor plastiek. Lekker binnehof. Hierso kon hulle nou seker sit en rook. Enigste stukkie son wat jy kry. Sjoe. Dis 'n groot, groot binneplein. En hier oral is plekkies waar jy kan sit. En plante. Ek het nou amper iets gesteel hier. Hier's mango bome hier agter. Toe wil ek eers 'n mango steel, toe dog ek, goed Elsa, jy kan nou seker nie by 'n tronk 'n mango steel nie. Net toe hang hulle jou regtig, maar hier wys hulle vir jou, gaan jy na die galgkamer toe, nie die lig is nou te sleg. Gee whiz. Dit was ander tye. Hier is die een binneplein.